Hallo allemaal en welkom bij nog een wiskunde met Maggie video. Vandaag doen ons die tweede video in die graad 8 telgetalle of natuurlijke getallen reeks. En in hierdie video gaan ons kijken naar hoe je getallen kan skat of benader naar een ander getal toe. Als hierdie video jullie helpt, alsjeblieft onthou om te subscribe en vir my thumbs up te gee en om die woord te verspreiden zodat ons groep groter kan maken en meer mensen kan helpen. So vandaag, om hierdie goed te verduidelik, gaan ek een voorbeeld gebruik en ons gaan baie goed doen met hierdie voorbeeld. En dit sal julle wys hoe om te skat of na een getal toe te benader. So die eerste een sê, is 8 maal 115 meer of minder as 1900. So in hierdie geval wil hulle jy moet skat, is hierdie getal meer of minder. En die een ding wat jy moet oplet met skatting is dat ons gaan nie kyk wat ons in ons saakrekenaar kan sit, wat die regte antwoord is en dan wat is het nader aan hierdie getal of nie. Wat ons moet doen is ons moet skat. So dit bedoel, jy kyk nie nou na jou saakrekenaar nie, jy gaan hierdie getalle na iets toe benader. So wat bedoel het om een getal te benader na iets toe? So sê nou maar ons het 115. Jy kan kyk, is hierdie getal na by aan een getal soos 110? En is het dus minus 5 om bij 110 te komen? Of is het nader aan 120? Of is het nader aan, je weet, 116? Maar die hele idee is, jy wilt na een getal toe vat, wat veel makkelijker is om je te maal, as 115 maal 8. Oké? Okay? So, in ons geval gaan ek sê maal 110. Ek gaan hierdie vat en het benader na 110 toe. En hierdie getal gaan ek benader na 10 toe. So, 10 maal 110... So ons benader dit nou, nee. So ons maal in ons kop. So 10 maal 110 gee vir jou 1100. Ok, so dis definitief minder as 1900. So dis wat ons gaan skryf, minder. Ok, so kom ons in 'n tweede voorbeeld om hierdie net 'n bietjie duideliker te maak. So hierdie vraag is 27 maal 88 meer of minder as 300. 3000 jammer. 27 is baie naby aan 25. Ok, en net iets om op te let, hoe nader jou geskatte getal of benaderde getal is aan die eindelijke getal, hoe meer akkuraat gaan jou skatting wees. Bijvoorbeeld, 27 kon ek opgerond het na 30 toe. Daar is een verskil van 3 getalle om tussen 27 en 30 toe te gaan. Maar as ek na 25 toe gaan, is die verskil slegs 2, want ek minus 2 om by 25 uit te kom. So dat is een bietjie kleiner van een fout as jy na 25 toe gaan in plaas van 30 toe. Ok? En 88 gaan ek na 90 toe vat, want dit is ook een kleiner verskil tussen 85 en 88. Let net weer op, jy kan benader na 10 toe, soos 90, so wat ook al, of jy kan benader na 5 toe. So in plaas van om 27 te sê, kon ek gesê, ok, ek moet dan die naaste 10 benader, en dit sal vir my 30 gegeet. Of, ek kon gesê, ok, ek probeer akkuraat wees, so ek benader na die naaste 5 toe. So, in hierdie geval, die naaste getal is 25, soos ek hier gewys het, as ek na die naaste 5 toe afrond. Vir 115 maak het nie saak nie, want as ek sê 110 of 120, sou beide 'n verskil van 5 gegeet, so dit sou moeilik gewees het om het akkuraat te doen. Vir 8 is het weer 'n verskil tussen 3, want as ek van 8 na 5 toe gaan, moet ek 3 getalle jy weet, het ek een verskil van 3 getalle, of as ek 8 na 10 toe gevat het, is dat net 2 getalle verskil tussen 8 en 10. So daar is meer akkuraat gewees het, en dus ek om ek gesê het, 8 gaan ek na 10 toe vat, en 115 vat ons na 110 toe. Maar jy kan 115 gelos het soos het is, as jy goed is met vermenigvuldiging. Ok, nou weer terug na hierdie voorbeeld. 25 maal 90, so het ons gaan sê, ok, dis 1800 en ietsie, want die 5 gaan ons nie oor worry nie, so dis 1800 en ietsie, so dis definitief minder as 3000. Ok, so nou vir hierdie een, 50 is naby, of eindelijk 45, maar in hierdie geval sal het bietjie moeilik wees om met 45 te maal, so ek gaan net sê 50, dis waarna toe ek het benader, en hierdie is 80, 50 maal 80 geef jy 4000, so dit is definitief meer as 3000. Ok, nou selle, skat die antwoorde van die boonste voorbeelde. So in die geval het ons klaar gesê, ons vat hierdie na 10 toe en daai na 110 toe, en dit geef vir ons
1100. In hierdie geval het ons gesê 25 maal 90. So ons het gesê, dit is 1800 en ietsie. So ek sou sê, dit is 1850 plus minus 1850. En hierdie is plus minus 1100. Dan vir die derde een het ons gesê 50 maal 80, so dis plus minus 4000. Ok. Nou vir hulle, wat is die eindelike antwoorde? So vir A was het 8 maal 115 en nou, omdat hulle vraag eindelike antwoorde, kan jy jou sakrekenaar gebruik. So 8 maal 115 op jou sakrekenaar is 920. Ok. Dan die tweede een, B, is 27 maal 88. En dit is 2376 en dan 47 maal 79, as jy dit in jou sakrekenaar sit, is 3713. Ok, dan vra hulle wat is die fout in jou benaderings of skattings? Ok, en in die geval, 'n fout is jou geskatte waarde, minus die eindelike waarde. Ok, en daar is jou fout. So, vir A gaan het wees die geskatte waarde wat 1100 is, minus 920. Ok. En daar geef vir jou 180. Dan vir B was dit die geskatte waarde wat 1850 minus 2376 is, en jy kan daar in jou sakrekenaar sit natuurlijk, en daar is minus 526, en dan vir die laaste een is het 4000 minus 3713, en dit geef jy 287. Soos jy kan sien, afhangend van hoe ons hierdie getalle benader het, hoe groot is hierdie foute in ons benaderings. Ok, maar onthou hierdie skatting, so jy gaan nie ooit, tensy jy weet baie na aan die getal is wat jy weet jou eindelike getal is en jy benader, gaan jy groot foute kry. So dis maar dit. Ok julle, dis die einde van hierdie voorbeeld, ek hoop het julle gehelp, en as dit nie het nie, of daar is nog iets wat julle wil weet, asseblief praat vir my in die comments, of op Instagram. Ek hoop julle het 'n lekker dag, bye!